Daai lippies wat van die redheid by Kevin, dan is hulle net 'n bietjie uitgewys. Ja, ek moet dit rekord want ek moet dit vir die wyse van die volke plek sien. O, sorry man. Ja, so. Dit sê gou gaan wys. Dis wanneer. What the fuck? What are your talents? Frog. Fuck. Fuck. Pasada.